Hallo, hallo, hallo. Ons is live. We're live. It's Friday. Dit reën lekker hier in Suid-Afrika en ek het lang my klere aan, want ek kry so 'n bietjie koud. Ek haat die koue. Maar ja, ons is live vandag en as jy my video's dopgehou het hierdie week, dan kan jy agterkom ek het die hele week basically gepraat oor passive income, how South Africans earn passive income, hoe kan ons as Suid-Afrikaners geld maak in US dollars en hoe kan 'n beginner in Suid-Afrika sy eie aanlyn besigheid begin? So, vandag gaan ek baie vinnig en baie kortliks praat, want ek is besig met 'n YouTube tutorial video ook van PayPal payment plans, aangesien Stripe in die USA meestal payment plans aanbied en daar nie so iets in Suid-Afrika is nie, het ek gedink, na laasweek se live het iemand my gevra of ek payment plans aanbied en ek het toe nou oor die naweek, daai naweek het ek payment plans op my webwerf ingesit en daar was toe nou baie mense in die community wat my gevra het hoe ek dit reg gekry het. So ek het toe nou besluit om 'n YouTube tutorial video te maak en ek is besig om die editing werk aan mekaar te sit. Hy is so te sê amper klaar, dan kan hy uitgaan op YouTube. So ja, vandag se video se live gaan nie baie lank wees nie, want ek het nog so 'n bietjie baie werk om te doen. Sulke lang video editings vat nogal 'n tydjie. Jy weet, dit is nie soos my kort shorts wat ek net my silences of net my uithaal nie. O, ekskuus. En net so by the way ook, ek het eers later vandag agtergekom. Ek het nooit eers vanoggend toe ek opgestaan het besef nie. It is Friday the 13th. Can you believe it? Ons eerste Friday the 13th vir 2026. 2026. Oeh, my tong knoop vandag verskriklik. Ek is eintlik op so baie plekke gelyk. Ek weet nie meer waar om te vat en waar om te los nie. So ja. Maar ja, as jy my dopgehou het hierdie week, as jy my follow, as jy my nog nie follow nie, gaan druk die follow knoppie nou dadelik, want ek wys vir jou elke liewe dag hoe om jou eie besigheid te begin as 'n Suid-Afrikaner, hoe om in dollars geld te maak, hoe om 2 ure te werk van jou dag en jou hele tyd terug te kry, hoe om jou familietyd terug te kry, hoe om memories weer te kan bou, hoe om vryheid terug te kry, mense. Dit is vir my die belangrikste ding gewees in die hele ding. Ek wou 'n opsie gehad het waar ek kan geld verdien, maar nie my hele lewe gaan opoffer nie, want ek het klaar vir 17 jaar van my lewe het ek klaar vir werke dit gedoen en elke keer was jy net so gereplace of daar het goed gebeur en dan kry jy nie 'n volle salaris nie, want die company is nou bietjie bankrot of hy kan dit nie bekostig nie en sulke goed breek 'n mens se moed, want ek het nog steeds skuld wat ek moes betaal het. Jy weet, so my skuld raak agter as gevolg van die company wat my nie betaal het nie. En toe eventually, as gevolg van COVID, almal ken nou al daai storie, as gevolg van COVID het ek my werk verloor en toe was ek desperaat en ek het begin kyk hoe om my eie shit te doen. So ek wou nie meer afhanklik wees van 'n plek nie. Ek wou nie meer afhanklik wees van 'n maandelikse inkomste nie. Ek wou my eie baas wees. Ek wou my eie shots call en dit is presies wat ek ontdek het. Is toe ek ontdek het hierdie blueprint is letterlik vir beginners gecreate en jy het letterlik net 2 ure van jou dag nodig. Ek meen, ek werk nie langer as 2 ure nie. Ek werk dalk met ander goed gaan ek later aan, soos met my editing werk of sulke shit, maar my actual earning activities wat ek doen vir my besigheid vat my partykeer nie eers 2 ure nie. Dit vat my 'n uur en 'n half, so iets. So ja, as ek dit kan doen, kan letterlik enigiemand dit doen, want soos ek sê, ek het geen experience nie. As jy my storie nou al ken, ek weet niks van die tegniese wêreld nie. Ek het geweet hoe om te Google en ek het geweet hoe om te e-mail. Ek het nie eers geweet van automations nie. Ek het nie eers geweet van funnels nie. Ek het geen cooking clue hoe om 'n website te bou nie. So daai was vir my baie scary en ek wou nie sulke kanse vat om fokops te maak nie, verstaan wat ek sê? So ja. Then again, happy Friday the 13th. If you just joined, welkom. Drop daar in die comments van waar af kyk jy en as jy wil weet hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin, then stick around. Andersins, as jy hier is om negatiewe kommentaar te los, asseblief scroll verby. Goed. Eerste dinge eerste, soos ek sê, ek het in hierdie week het ek video's gepost van passive income en wat passive income is. Nou passive income is letterlik, ek gaan net gou vinnig kortliks weer verduidelik. Passive income is nie jy doen niks en geld kom net in nie. Jy gaan actually moet werk, veral in die begin. Ek het aan die begin het ek Okay, ek het baie foute ook aan die begin gemaak, want ek het gedog ek moet alles weet van hoe om 'n besigheid te run, hoe om 'n besigheid te own. Ek moet 'n branding boek hê, ek moet 'n besigheidsplan hê, ek moet 'n marketing ding hê. Ek het gedog ek moet al daai goed hê. Turns out alles was al klaar, letterlik net daar tot my fingertips access gewees. Ek moes dit net access. En die ekstra goed soos die besigheidsplan was nie eintlik nodig nie, want in die amper 2 jaar het ek nog nie ooit weer my besigheidsplan gebruik nie. So wie het nou wat gesê? O, comments filtered. Okay, ek weet nie wie het wat gesê nie, maar okay. As jy hier is om negativiteit te praat, dan kan jy maar net sowel verbygaan. Want as dit vir iemand soos ek wat niks van tegnologie af geweet het nie kan werk, dan hoekom is dit dan so 'n moviese ding? Asseblief, wat? Cursed Plus. Asseblief sit my in. Ek try nice wees. You can thank them for their support and invite them to join your fan club by sending a heart me to your live. Ek weet nie wat bedoel jy nie. Ek is nog nie met al die live goed. Ek weet net jy druk die live knoppie en dog gat jy. Ek ken nie al hierdie ander goed nie. Ek het laasweek vir die eerste keer eers uitgefigure ek kan 'n green screen agter my sit. So ek weet nie wat jy bedoel nie. Waartoe moet ek gaan? Wat moet ek doen? Okay, maar anyway, ek weet regtig nie wat jy bedoel nie. Okay, maar anyway, ons gaan nou nie verder tyd mors nie, want my replays gaan nog uit op YouTube ook en as ek so lank stil is, dan dink mense op YouTube is verby en dan scroll hulle aan op die volgende video. So I'm just going to carry on with my story. As Cursed Plus eventually iets sê wat my kan help oor wat hulle verduidelik, dan kan ek dalk help, maar andersins weet ek nie wat jy bedoel nie. As jy wil inligting hê, kan jy na my website toe gaan. My link is in my bio. So gaan net na my profile toe, gaan na die link in my bio toe, daar gaan jy by my website uitkom en sodra jy jou e-mailadres insit om die gratis blueprint te kry, dan kry jy hom instantly in jou inbox en jy gaan na 'n page toe gaan wat al die inligting gee en al die info. So as dit is dalk wat jy bedoel. Maar anyway, passive income, soos ek gesê het, is letterlik nie jy sit agteroor en doen niks nie. Okay. Ek het ook al vir crypto scams geval waar jy gesit het agteroor en doen niks nie en jy kry net geld. Okay, ja, dit het gewerk, maar my uitbetaling het nooit gekom nie, want hulle was weg met al my geld. Dit wat ek ingesit het, dit wat ek nou al gemaak het, as ek ooit iets gemaak het, weet ek nie of dit net 'n fake ding was nie. So vir daai goed val ek nooit weer nie, want ek het nog minder experience van trading. Ek het al affiliate marketing getry en baie van hulle het baie strict rules, so jy kom nie baie vinnig in by dit nie en die ander ding daarvan is, as jy hulle produkte verkoop op jou goed, dan kry jy net 'n klein kommissie van die bedrag. So sê net maar vir 'n pen byvoorbeeld, moet ek $2 voor verkoop en ek kry net 20 sent vir dit. So daai het ook nie lekker vir my gewerk nie, want ek moet soos letterlik amper 2000 penne verkoop net om $200 te maak. Waar nou verkoop ek een produk en ek maak $300 of $600 of $900. En dit is die lekker ding van Master Resale Rights ook, want as passive income met Master Resale Rights en automations gepaard gaan, julle ouens, ek weet nie of dit net ek was wat stupid was of onder 'n klip gebore was nie, maar it is really like mind-blowing shit over here. Ek het nooit in my lewe gedink so iets is moontlik nie. Ek het ook gedink 'n 2-hour workday, dit klink te goed om waar te wees. 100% profit? Nee, ek twyfel. Waar in jou lewe kry jy ooit so iets? And it actually exists. It is out there. Ek meen, ek is living proof daarvan. Hier is ek op 'n live, lewe, haal asem and I'm proof of it. So daai was net vir my like super awesome. En die beste gedeelte van alles is dat jy gepaard gaan saam met 'n community wat letterlik almal al klaar hierdie pad saam met jou gestap het, of nie saam met jou nie, maar saam met jou stap. Maar almal voor dit het al klaar hierdie pad gestap. Ek meen, ek kan onthou toe ek in die community begin het, dink ek was daar soos 30 000 mense of net so oor die 30 000 mense. Nee, ons was net so onder die 20 000. Ja, want my eerste advertensies wat ek nog gekry het uit daai tyd het gepraat van "We're just over 20,000." So en nou is ons al amper by 60 000. I mean, die ding is really changing lives. En hoekom ek dit sê, is want hy vat nie meer van jou tyd nie. Ek meen, ek kry al my werk in die oggende klaar en dan kan ek vir die res van die dag doen wat ek moet doen of dan nou wil doen, of as ek 'n nap wil gaan vat of as ek winkels toe wil gaan of whatever the case might be. Of as ek ander werk het wat ek kan doen, wat ek video editing wil doen of sulke goed. So hierdie video het ek nou al in die week gerekord en vandag eers het ek besluit, okay, weet jy wat, kom ons begin hom edit en, nee, gister het ek hom begin edit en aan mekaar gesit en vandag het ek aangegaan met hom, want gister het my flippin rekenaar uitgebom. Ek weet nie hoekom nie. Maar ja. So ek het regtig deesdae kans om ander goed ook te doen wat ek nooit in my 17 jaar van werk gehad het om te kan doen nie. So en die beste van alles is, ek het gewerk vir 'n 9 to 5. Ek het letterlik 40 ure 'n week gewerk, as nie meer nie. Ek meen, ek het partykeer overtime ook gewerk net om 'n klein bietjie ekstra geldjies te maak. Het ek 40 ure 'n week gewerk net om R5000 'n maand salaris te kry. Nou moet jy onthou, daai R5000 was nog die helfte, presies die helfte daarvan was my huur. Wat doen jy met R2500? Wat? Ek meen, ek het net besef ek kan nie so verder lewe nie en toe het ek al begin kyk van hoe om ekstra geld te maak online en toe het ek op goed afgekom soos online surveys en market research en daai games wat jy speel op jou foon wat geld uitbetaal en toe eventually het een van my pelle my vertel van TEFL. O, dit was nadat ek my werk verloor het, by the way, toe ek nou ernstig begin soek het vir werk online. Want ek het toe nou besef met COVID, omdat alles toegemaak het en meeste plekke kon nie meer operate nie, hulle kon nie hulle werkers meer betaal nie. Ek was afgedank as gevolg van COVID, want die company het net regtig nie meer geld gehad nie. So daar was baie van ons wat geretrench was by die company waar ek laaste was. En ek het toe net besef niemand in COVID se tyd gaan aanstellings maak nie. So hoe kry ek nou weer geld in die hande? En dit is toe wat ek besef het, as ek nie begin kyk om 'n aanlyn inkomste te begin kry uit nie, en so iets gebeur weer dat die wêreld moet toemaak, wat doen ek dan? Dan sit ek letterlik so. So dit is toe nou wat ek agtergekom het, okay, maar hoor hierso, dalk moet ek begin kyk na hierdie tipe opsies. En dit is toe wat my pelle my begin vertel het van TEFL, van Upwork. Ek weet nie wie van julle ken TEFL nie of Upwork nie. As jy dit ken, sit daar ja in die comments. So ja, ek het gehoor van al hierdie goed, maar niks het vir my gewerk nie. Want kom ek sê vir jou, in die eerste plek met TEFL, ek het toe nou die kursus gekoop, want jy moet 'n 120 ure kursus agter jou naam hê. So jy moet die kursus koop om die 120 ure experience te kan hê. En letterlik al wat hulle jou in die TEFL kursus geleer het, is presies dit wat ek op universiteit geleer het. Presies. So ek het eintlik daar net basically my geld gemors. Ek weet nie hoekom moet onderwysers 'n TEFL ding ook hê want hulle leer jou letterlik presies dieselfde goed as op universiteit. So okay, klaar geswat, klaar my 120 ure gemaak. Ek het toe nou eventually begin kyk vir plekke wat mense aanstel om TEFL aan te bied. Teaching English as a Foreign Language, vir die van julle wat nie geweet het nie. En daardeur het ek toe nou by 'n plek uitgekom wat jou $1.25 betaal vir 'n halfuur se teaching. Hulle gee ook vir jou al die materiaal, hulle gee vir jou alles wat jy moet doen, al daai jazz. Jy moet dan nou net gaan sit en sê, "Okay, ek is hierdie dag so laat, so laat, so laat beskikbaar. Ek is hierdie dag so laat, so laat, so laat beskikbaar." So met ander woorde, jy sit jou klasse uit wanneer jy beskikbaar is gedurende die week. En dan wanneer jy sê jy is beskikbaar, dan moet jy nou letterlik in jou klas gaan sit en wag, met ander woorde agter jou rekenaarskerm gaan sit en wag totdat iemand in jou klas inkom. Nou, as niemand in jou klas inkom nie, dan verloor jy daai $1.25 vir daai hele 25 minute en jy sit in daai 25 minute en niks doen nie. Letterlik niks doen nie. Jy wag. Het jy al gesit en wag vir 'n bus of 'n trein of 'n ding? Het jy al gesit en wag en daai bus moes so laat gekom het en hy het net nooit opgedaag nie? Nou sit jy maar nog langer en wag en wag totdat dit eventually daar bus kom wat jou oplaai om werk toe te vat of wherever heen te vat. Nou daai wag, dit het my letterlik partykeer my hele dag gekos. Laat ek niks kon doen verder nie. Ek het nie tyd vir ekstra video editing nie. Ek het nie tyd vir al my ander projekte wat ek mee besig is nie. Ek het nie tyd vir huis skoonmaak of skottelgoed was of kos maak of saam met die kids speel of enige sulke goed nie. Ek moet wag. En dan as iemand inkom, dan begin hy nou tel en time en whatever en dan partykeer dan kom hulle in vir 'n free talk ding wat nou nie 'n program het by nie, dan praat jy nou maar net met hulle soos conversation, soos wat jy nou met iemand oor die foon sou hê byvoorbeeld. Maar dan kom hulle net in en hulle vra jou vinnige vragie. Jy antwoord vir hulle daai vraag en sê hulle, "Okay, thank you, I must go now. Bye." So jy help hulle eintlik met hulle ander huiswerk tipe goed verniet, want jy kry nie eers dan vir daai 5 of 10 minute jou $1.25 nie. Jy kry actually soos minder as 'n dollar. Hulle sê nie dit ook vir jou nie. Nou okay. Lang storie kort. Ek kry toe nou eventually en nou, verstaan my ook baie mooi. Ek was nie 'n TikTok ouetjie nie. Ek het gedog TikTok is vir hierdie dans goeders en trends en jy maak jou naam silly en jy lip sync na 'n paar goed toe en dit is 'n funny ding. Jy weet, dit is wat ek gedink het TikTok is. Nou as jy ook gedink het dit is wat TikTok is, sê vir my ja in die comments, want ek gaan nou jou mind blown. Blow, nie blow nie. Yessie. Okay. Nou TikTok se algorithms vir my werk eintlik die beste van al die social medias out there. Want vandat ek my TikTok account begin het, het ek begin met letterlik 0 mense. En ek het my TikTok account opgebou na waar hy is vandag net met die tools wat ek geleer het in hierdie program van scratch af. OK. Ek het my YouTube channel opgebou met die tools wat ek geleer het. Ek het my eie online store gecreate met hierdie tools wat ek geleer het. En ek het nooit ekstra betaal nie. Remember that. Ek het nog net een keer in Augustus 2024 betaal and that's it. Never again. OK. Waar was ek nou met my storie? O ja. So dit beteken, nee, ek weet nou nie. Oh, Friday the 13th. Well done. Kan iemand my uithelp daarso in die comments, waar was ek met my storie? Van tyd het vir my ander goed en oh, nee, julle ouens, ek is nou heeltemal 'n blank. Ek dink ek kort 'n sella. Maar anyway. So ja. Ek weet nie waar ek was nie. Ah, nee, en ek het nie hierdie week notas gemaak nie. Dit is nou 'n fok op. Ek kan nie onthou nie. En is nie asof ek kan rewind om te gaan luister waar ek was nie. Okay, kom ons probeer dink, want lyk my niemand wil my help hierson nie. Ek Is net heeltemal 'n total blank nou. Jy sien, en laasweek nog elke keer as ek die notas gemaak het, het ek presies geweet as ek weggedwaal het waar om heen te gaan en wat om te doen en bla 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 bla. En nou gaan ek net hierso sit en dit dwaal totdat iets gebeur of totdat niks gebeur nie en dan gaan ek maar goodbye sê. Ag nee. En ek was op so 'n goeie rol, julle ouens. Luister julle nie wat ek praat nie. Kyk julle maar net na hoe ek mal aangaan. O ja, ek het gedink TikTok is, o ja. Toe ontdek ek. O ja. Okay, dankie. Ek het my eie online store gecreate, my eie alles gecreate met hierdie shit. En ek het vir 'n Suid-Afrikaanse ma op TikTok ontdek, op TikTok. En die ding wat my gekry het om vir haar te luister is die feit dat sy Afrikaans gepraat het, number 1. Die feit dat sy in US dollars betaal word, number 2. Sy het haar eie besigheid begin, number 3. Aanlyn besigheid sonder enige tegniese skills. En toe dog ek, okay, so as sy al hierdie goed kan doen en sy is in Suid-Afrika en dit is alles wat ek al wou gedoen het, maar ek kry dit net nog nie reg nie, hoe het sy dit dan reg gekry? So toe het ek die free blueprint gaan kry wat sy aangebied het. Ek het webinars deelgeneem wat sy uitgestuur het van invites en ek het letterlik toe nou besef, weet jy wat, hierdie is nog alles wat my, al die boksies wat ek wou gehad het, is getik, tik, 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 tik. Dalk is hierdie die way out. En soos ek sê, ek het baie foute gemaak in die begin. Ek het gedog ek het baie meer goed nodig as wat ek nodig gehad het. Ek het letterlik gedog ek gaan tegniese skills en al hierdie goed moet hê en ek gaan myself draakloop en draaie en ek het nie geweet presies wat vir my wag nie. So ek was baie scared, veral omdat ek al klaar geval het vir online scams. En ja, toe eventually toe het die Here vir my gewys, hierdie is my pad en ons het toe nou 'n plan gemaak om geld bymekaar te kry om met die Launchpad program te kon begin en ek is deur my training gehardloop, letterlik, want ek was so desperaat, uit desperaatheid uit het ek geweet, okay, as hierdie vrou van Suid-Afrika, 'n ma, dit kan regkry, dan gaan ek ook kan. En omdat ek daai mentaliteit gehad het in die begin, want sy is al klaar miljonair ook, Suid-Afrikaanse miljonair by the way. Omdat ek daai mentaliteit gehad het in die begin, het ek baie vinnig deur my training gerush. Ek het gedink, ag, weet jy wat, ek sal later opvang, laat ek net die goed aan die gang kry en begin, laat ek kan begin geld maak. En daar was my eerste fout. Okay. En in die training sê hulle ook, moenie deur die training rush nie. But I still did it anyway. Uit desperaatheid uit. So uit desperaatheid uit moet mens nooit besluite maak nie, nê. Anyway, daai hele opset het my toe nou gekos om vir 7 maande geen inkomste te gehad het nie. 6, 7 maande. Wat ek naderhand begin twyfel het myself ook, want hoekom kry ander mense dit nog steeds reg, maar ek doen nie? Is dit nou regtig omdat ek nie geweet het van online skills nie en nou het ek myself hier vasgeloop in 'n ding en ek weet nie hoe om hier uit te kom nie, want ek weet regtig niks van hierdie goed af nie? En een van die free ad sites tannies het my toe nou gekontak en sy wou toe nou die hele ding gehad het, die full Legacy Builders program met die 4 income streams, nie net die een nie, wat ek toe nou net die een aangebied het. So ek het toe nou 'n manier gekry om vir haar dit te kon aanbied, dat sy die full program kry en toe met daai ook, toe het ek sommer ge-upgrade van die Launchpad na die Legacy Builders program once. Maar as ek die training gevolg het soos wat ek dit moes gevolg het van die begin af en letterlik my aandag gegee het aan waar dit moes wees en die skills ge-apply het wat ek moes apply het, dan sê ek vandag vir julle, ek het dit al vir my man ook gesê, dan was my naam heeltemal iets anders gewees as wat dit nou is. My hele konsep was heeltemal anders as wat dit nou is. Ek het al lankal nog voor die 7 maande of 6 maande voor my eerste betaling het ek al 'n eerste betaling gehad ten minste. Want as ander mense dit kan regkry met dieselfde program, dan kan ek ook. Maar my fout, soos ek sê, was ek het gerush deur die training. En mens moenie dit doen as jy niks weet van tegnologie af nie. Dan moet jy maar regtig dit stap vir stap vat en elke dag 'n klein bietjie doen en inpas en daai apply totdat jy dit onder die knie het, en dan gaan jy aan met die res. So dit is my enigste raad vir nuwe beginners ook en al my nuwe kliënte ook. Ek sê ook vir hulle, moenie deur die training rush nie. Vat eerder jou tyd en maak seker jy doen dit 100% reg as wat jy deur dit probeer rush en 'n klomp foute maak wat na die tyd gefiks moet word. En ek meen, ek het, wanneer was dit, nou die dag? Dit was letterlik eers nou die dag toe ek die payment plans gedoen het, laas naweek, wat ek agtergekom het daar is 'n fout op my PayPal goed met die Launchpad ook. Laat op my PayPal met die Launchpad charge my PayPal die Launchpad program wat eintlik $100 is, charge my PayPal $1000. I mean, really, hoeveel mense het dit gesien en gedink, "Nee, hel, wat die hel, $1000 vir hierdie ding. Nee, dankie." En ek het dit eers nou die dag raak gesien. So vir oor 'n jaar lank wys my Launchpad op my website deur PayPal hy's $1000. En dit is nie eintlik die waarheid nie, hy is eintlik net $100. Maar ja, toe het ek toe nou die payment plans gecreate en ek bied nou ook payment plans aan deur PayPal, so daai is nogal 'n ding wat ek ook gedink het nooit sal realiseer nie, want julle ouens, ek weet regtig niks van tegnologie af nie. Julle verstaan nie wat ek bedoel as ek sê niks nie. Ek het letterlik geweet waar om te Google en waar om 'n e-mail te stuur deur Gmail. Ek het nie eers geweet waar my kalender op Gmail, op Google ding te access nie. Dit is die extent wat ek geweet het. En nou het ek al my eie online store ook gecreate uit my eie uit, van scratch af. Ek het payment plans vir al vier my programme gecreate uit my eie uit, van scratch af. Ek dink daar was nog iets, maar ek kan nie nou onthou nie. Ek het nou al 3 e-boeke geskryf uit my eie uit, van scratch af, waarvan 2 nog steeds verniet is op my online store, en Maandag, nou Maandag wat nou kom, sal die derde een ook available wees op my online store, maar hy gaan vir $27. En die rede hoekom ek dit $27 gemaak het, is want as iemand vir my daai e-boek gegee het toe ek begin het, het ek letterlik jare en jare se tyd gespaar. So, ja, vir nou is hy nog for free, want dit was deel van my birthday ding en my birthday is al soos 29 January klaar verby. So, vir nou, as jy nog op my e-mail lys is, op my newsletters list, op my website se automated funnel se leads list ding, dan kry jy nog e-mails vandag, môre en Sondag wat sê dit is verniet en dis jou laaste kans. Maar van Maandag af kan die publiek dit ook kry op my online store. Dit is letterlik dieselfde naam, Ruan Road to Riches online store. En dan gaan jy $27 vir hom betaal. And it is really a must read. Ek meen, selfs toe ek het geskryf het, het ek gedink, "Yes, ek wens iemand het vir my so iets gegee toe ek begin het of toe ek gesoek het vir iets," jy weet. En $27, ek wou dit eers klein bietjie meer maak, dog ek nee, weet jy wat? Ek wou dit eers eintlik minder maak, dog ek nee, ek kan dit nie so min maak nie, want daar het regtig baie baie werk in dit ingegaan. En toe wou ek dit baie meer maak, toe dog ek nee, ek kan dit ook nou nie meer maak nie, want daar is mense wat dit regtig net nie kan bekostig nie. So let's keep it at an average, en toe te gaan kyk min of meer wat gaan average e-books voor, en dit is omtrent sy prys vir daai klas. So ja, dit is toe wat ek besluit het op $27 en hoekom. So julle ouens, daai is my tyd. As daar enige vrae is, kan jy nou vir my vra. Ek gaan jou nou antwoord. Anders gaan ek vir julle moet groet, want ek moet hierdie PayPal payment plan YouTube tutorial video uitkry op my YouTube. Daar so is baie mense wat my nou al gevra het en ek wil hulle nie teleurstel nie. So ek is amper klaar met die editing. Ek sit net die laaste final touches en dan is ek klaar. So ja. Enige vrae, speak now, forever hold your peace. Otherwise I'm going to say goodbye and God bless. En julle moet julle Friday the 13th enjoy and be safe out there. Asseblief wees veilig daar buite. Ek meen, vroeër vanoggend het my skoonsister amper gehijack, so asseblief, julle ouens, die mense is mal daar buite, pas julle self baie mooi op. Nothing. Going once, going twice. Okay, goed. Dan is dit dit. Ek sê vir julle baie dankie. Onthou my volgende week weer te join live hier op TikTok, 3 uur elke Vrydag. As jy wil meer inligting hê, gaan follow my. Ek post elke dag drie video's wat ek vir jou verduidelik presies hoe my stelsel werk. 'n Bietjie behind the scenes, 'n bietjie community wins, bietjie tips, bietjie tricks. So ja, maak seker jy follow my. As jy my blueprint wil hê, hy's for free, hy's gratis en verniet en al die inligting, gaan na die link in my bio toe. Dit is www.ruanroadtoriches.com. Daar gaan jy jou e-mailadres insit om die gratis blueprint te kry wat vir jou presies stap vir stap verduidelik hoe my stelsel werk. Jy gaan direk na 'n bladsy gevat word wat 'n video wys van Michelle O'Neil, die creator van die program, en sy gaan vir jou ook bietjie verduidelik, bietjie meer in detail, hoe die stelsel werk en hoe die setup werk. En dan as jy na die programme wil gaan kyk, daar is vier beskikbaar op my webwerf. Gaan kyk wat se een gaan jou sak die beste pas en remember, it's a one time investment. Jy betaal nooit in jou lewe weer nie en jy maak 100% wins op klaargemaakte digitale produkte. So ek het nie eers die produkte gecreate nie. Michelle O'Neil het dit gecreate en master resale rights let you sell it for 100% profit. Plus dit leer jou om jou eie digital products en skills te gebruik om vir jouself nog meer geld te generate. Ek meen, ek het met een passive income stream begin en ek is nou al op 5 passive income streams en ek is besig om aan my YouTube channel te werk wat ook 'n sesde income stream gaan wees. So ja. As jy meer inligting wil hê, gaan maak seker jy gaan na my webwerf toe, maak seker jy subscribe op my YouTube channel, want elke liewe week sit ek die replays van die Vrydag, so hierdie Vrydag se live gaan volgende week Vrydag uit op my YouTube channel. Dit gaan uitgaan, so die hele replay gaan daarop uitgaan as jy dalk een gemis het. Gaan maak seker jy subscribe, want ek sit daar ook deesdae elke dag video's uit. En ja, dan sê ek vir julle almal baie dankie dat julle gejoin het. Ek wens julle 'n wonderlike naweek en 'n fantastiese Friday the 13th. Stay safe out there en dan sien ek julle next week, same time, same place. Bye.